Goeiemôre en baie welkom by ons oggendoordenkings. Ons praat hierdie week oor die geestelike beginsel van luister en dis waar jou geestelike lewe begin. Hoor hoe duidelik leer hy ons hier, Lukas 8 vers 18, wat ons moet doen met dit waarna ons luister. Hy sê, pas dus op hoe julle luister, want wie het, vir hom sal daar nog meer gegee word. Maar wie nie het nie, van hom sal ook wat hy dink dat hy het, weggevat word. Die beginsel hier is, wat doen jy met dit waarna of dit wat jy gehoor en geluister het? Daar's 'n tendens in ons westerse mense, hier in Suid-Afrika, Amerika en baie plekke, dat ons wil al hoe meer hoor en hoor en hoor. Ons dink geestelike groei is om net te hoor. Hoe meer kennis ek hoor, hoe meer ek weet, hoe beter is ek. Maar die regte beginsel is nie net hoor nie, dis luister. Want jy sien die verskil tussen hoor en luister. As jy 'n kind het, sal jy weet waarvan ek praat. Almal hoor, min luister. Luister is om te doen wat jy geleer het. Baie keer wil ons nuwe goed hoor, maar ons doen nog nie die eerste goed wat ons geluister het of wat ons gehoor het nie. En daarom die uitdaging, hoe gehoorsaam is jy? Hoe bewaar jy dit wat jy gehoor het? En kom ons bid nou saam, dat die Here ons sal help, dat ons sal daders wees van dit wat ons gehoor het en waarna ons luister. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons, dat ons nie net sal hoor en hoor nie, maar dat ons daders sal wees en regtig sal luister. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Nou gaan kyk gerus op die webtuiste diewoord.tv en ons het daar 'n klomp geestelike programme wat ons hierdie jaar saam met jou wil doen. Geestelike ritmes, klein groepie lesse ensovoorts. So gaan kyk gerus diewoord.tv. Goed gaan, tot volgende keer.